wat wacht op die reden van die Heere. Vind toch rust in die schaduw van die Heilige God. Die Almachtige, ik zal zeggen, die Heere is mijn vesting. Ik zal zeggen, die Heere is mijn toevlucht. En ja, baie welkom ook aan allemaal vanochtend bij die eredienst. Het is lekker om jullie te zien. Het is lekker om so in die naam van die Here te vergaderen. En als jij so oprecht jou geloof belei, dan groet die Here jou ook met sy seën. Genade, barmhartigheid en vrede word rijkelijk geskenk van God ons Vader en ons Here Jezus Christus door die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almachtige, hy wat was en wat is en wat kom. Here, ons God, u is waardig om die heerlijkheid en die eer en die macht te ontvang, omdat u alles geskep het. Deur u wil het alles ontstaan en is alles geskep. Die lam wat geslag is, is waardig om die mag en rijkdom, die wijsheid en sterkte, die eer, heerlijkheid en lof te ontvang. Die hele skepping, alles in die hemel en op die aarde, en onder die aarde, en op die see, en alles wat daar is, sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam behoort die lof en die eer en die heerlijkheid en die kracht tot in alle eeuwigheid. Hemelse Vader, u is almachtig. Daarom wil ik vraag dat in ons omgee, u asseblief, soos u die blinde man gezond gemaakt het in Johannes 9, aan Susanse oë sal raak. Heer, ek vraag dat u alles wat nodig is sal reg maak, sodat sy 'n beter lewe kan hê en kan sien. Here, ek bid vir oom Fanie wat inwendig bloei en dat hulle nie rarig weet daarvan waar dit vandaan kom nie. Hemelse Vader, ek vraag dat u hand daarop sal plaas en dit sal stop. Here, ek bid vir Jackie, Pieterse sissie. Here, sy is gebreek in haar lyf, maar sy is ook gebreek in haar siel. Here, u is die enigste een wat dit kan gezond maak. Daarom bid ek vir haar en vir vrede en vir liefde en dat sy u sal ervaar op 'n besonderse manier. Vir elkeen, Here, wat seer is in hierdie kerk vanmôre, of dit hartseer is of lyfseer of daar soveel seer, u ken ons elkeen se gedagtes, Here. Daarom vraag ek dat u dit wat nou in ons gedagtes is, wat omgee nodig het, dat u dit sal hoor en dat u dit sal aanspreek net soos u kan. Here, dan wil ek ook bid vir ons kinders wat nou bezig is met eindeksamen. Ons weet het is redelijk stressvol en daarom vraag ek dat u die hand van rustigheid oor elkeen sal sit wat moet leer. En ook oor die ouers, Here. Partykeer is die ouers meer benauwd as die kinders. En dan wil ek vra dat u ook u hand van beskerming oor ons land sal hou, wanneer dit die plaaslike verkiesing is, ek dink dis oor 'n week. Here, ek vra dat u alle onrus sal kwel en dat daar verandering sal kom, Here. Dis eintlik al wat ons vra, dat u goeie verandering sal meebring. En al hierdie dinge vra ek in die naam van Jesus Christus. Amen. Skriflesing kom uit Romeine 3 vers 21 tot vers 31. Romeine 3 vers 21 tot vers 31. En ek lees uit die nuwe vertaling, die 2020 vertaling. En ek het 'n groot druk as 'n persent gekry. Dankie Pieter, Ankie. Want ek moet sê, as jy hier so diep in 50 raak, begin jou oog maar een bietjie swakker raak. So ek het met groot dankbaarheid. Romeine 3, vanaf vers 21 tot vers 31. Maar nou word die geregtigheid van God, waarvan die wet en die profete getuig, sonder die wet bekend gemaak. Hierdie geregtigheid gee God deur die geloof in Jesus Christus aan almal wat glo. Want daar is geen onderscheid nie. Almal het trouwens gesondig en die eer aan God ontbreek by hulle. En toch word hulle nie goedgunstig
op grond van zijn genade vrygespreek deur die bevrijding in Christus Jezus. God het hom deur sy bloed daargestel as 'n versoeningsoffer wat deur die geloof verkry word, as bewys van sy geregtigheid, want so het hy in sy verdraagsaamheid die sondes wat voorheen gedoen is oorgesien. Hy het sy geregtigheid in die huidige tyd bewys om so regverdig te wees en die wat in Jesus glo regverdig te verklaar. Is daar dan nog sprake van roem? Dit is uitgesluit. Deur watter wet? Die wet van die werke? Nee, deur die wet van die geloof. Ons is immers daarvan oortuig dat 'n mens regverdig verklaar word deur die geloof, sonder die uitvoering van die wet. Of is God net die God van die Jode? Is hy nie ook God van die nie-Jode nie? Ja, ook van die nie-Jode, aangesien dit een God is wat die besnedenis op grond van sy geloof regverdig sal verklaar. En ook die onbesnedenis deur die geloof. Maak ons dan deur die geloof die wet ongeldig? Hoegenaamd nie. Trouwens, ons bevestig die wet. En ek wil hiermee saam lees Heidelbergse Katechismus, Sondag 23. En die vraag word gevra in ons belydenis, maar wat baat dit jou dat jy dit alles glo? En dan bely ons soos wat ons leer uit die woord, uit die skrif, jy sal sien uit elke antwoord, is al klomp skrifgedeeltes onderaan in die Heidelbergse Katechismus. Wat baat dit jou dat jy het glo? Dat ek in Christus voor God regverdig, geregverdig en 'n erfgenaam van die ewige lewe is, bely ons. En dan word die vraag gevra, hoe is jy regverdig voor God? En dan bely ons slegs deur 'n ware geloof in Jesus Christus, so dat al klaar my gewete my aan dat ek teen al die gebooie van God swaar gesondig en nie een daarvan gehou het nie, en dat ek nog gedurig deur tot alle kwaad geneig is, God nogtans aan my sonder enige verdienste van my kant, uit loutere genade, die volkome genoegdoening, geregtigheid en heiligheid van Christus skenk. Dit reken in my toe, asof ek nooit sonde gehad of gedoen het nie, asof ek self al die gehoorsaamheid volbring het, wat Christus vir my volbring het. Aan hierdie weldaad het ek deel, vir sover ek dit met 'n gelowige hart aanneem. En dan, waarom sê jy dat jy slegs deur die geloof regverdig is? Dan bely ons nie dat ek op grond van die waarde van my geloof vir God aanneemlik is nie, maar omdat slegs die genoegdoening, geregtigheid en heiligheid van Christus my geregtigheid voor God is. En dit kan ek nie anders as slegs deur die geloof aanneem en my eie maak nie. Ja, 31 Oktober word daar in die wêreld Halloween gevier. En jy sien al klaar die advertensies. Ek gaan koop groente by die groentewinkel en ek sien, hulle sê Halloween pumpkins available. En dan sit sulke oranje pumpkins, wat ek weet nie of mense dit kan eet nie. En dan is daar nog klomp advertensies op radio, hoe by hierdie winkel word Halloween accessories verkoop en costumes verkoop en so. Die wêreld is gaande, nee, oor hierdie fees. En dis 'n fees wat oorgespoel het van Amerika hier na ons toe. Dit is nie eintlik iets met ons kultuur te doen nie, en ons skielik gryp dit in Suid-Afrika, gryp dit aan. Maar waaroor gaan dit? 31 Oktober, Halloween. Net is 'n fees van die dood. En ek staan verbaas dat ons dit soveel vier. Net dat die fees van die dood, mense dit wil vier. Ons as kinders van die Here wil ons die fees van die lewe vier, nê? Ons vier die lewe, nie die dood nie, die lewe wat God vir ons gebring het deur Christus. Dis wat ons wil vier. Hoekom wil jy die dood vier? Mens staan verbaas, nê? En kinders wat geleer word om dit te vier. Ek verstaan dit nie. Dit is nie eens ons kultuur nie. Maar daar's nog 'n fees wat ons ook vier 31 Oktober. En dit is die hervorming. Dis hervormingsdag. En daarop moet ons fokus. En een gevolg van ons van die gevolge van die hervorming is ons belydenisskrifte. Kosbare skatte wat ons het uit die hervorming, net toe die kerk weer teruggevorm is na God se woord. Wat sê God se woord? Ons bely wat in God se woord staan.
Dit moet ons vieren. En daarom wil ik ook vandaag en volgende zondag, die Here se wil is, weer kyk na zondag 24 van ons belijdenis. Dat ons dit vier, die hervorming. Nee, waar die vijf solas, dit is die kenmerk van die hervorming. Die vijf solas, nee, dit is Christus alleen, genade alleen, geloof alleen, die woord alleen, en alle eer net aan die Here. Dis wat ons vier, dit het vir ons die lewe gebring. En nie fokus op hierdie fees van die dood nie. Dis my so hartseer, misschien net wat gebeur. En dan, in ons belijdenis word gevra, nee, ons het net ons geloofbelijd met die 12 artikels, het ons die aanbidding geëindig, nee, glo in God die Vader, nee, die Skepper, Jesus Christus ons Verlosser, die Heilige Geest in ons heiligmaking, ons het belijd. Nou word die vraag gevra, wat baie mense vra nou, oké, okay, wat baat het jou? Wat help het jou om dit te belei? Nee, wat baat het jou om vroeg op te staan, hier na die kerk toe te kom, aan te trek, hier te kom, en hier saam jou geloof te belei? Want baie mense voel is nie nodig nie. Wat baat het my? Wat gaat het verskil maak hierdie week in my leven? Hoekom moet ek hierdie moeite doen? Wat baat het jou? Dis wat die, ons belijdenis ook vraag. Weet jy wat dit beteken, as jy dit belei? Want ongelukkig, toe ek nou groot geword het, was dit baie deel van die liturgie, en is baie goed. Maar ek het nie mooi verstaan waaroor het gaan, dat ons dit belei nie. Ek weet net, nou is ons by die derde deel van die liturgie, so iets. En daarna kom die wet, of wat ook al. En wat reg is, maar die betekenis daarvan, het ek nie altyd mooi verstaan. Ek dink, dis nou maar net die motions waardeur een mens moet gaan. Wat baat het ons, as ons dit belei? Ons is voor God regverdig. Beteken dit, ek is een beter mens as ander, as ander mense wat nie dit belei nie, wat het nie glo nie? Nee, as ek kyk na my omstandighede, as ek dit nou belei, beteken hierdie week gaan alles net goed wees, dit gaan net, ek gaan voorspoedig wees, ek gaan net geseend wees, beteken dit so? Dan weet ons nie, dit is nie altyd so nie. Ek luister vanoggend toe, terwyl ek het voorberei en so, en ek is daar in die kamer deur, en ek daar praat het doom nie, ek denk is Sondagjoernaal of so program wat daar is, ek kon nou nie alles sla, luister nie, maar hy vertel ook, hulle praat, hulle het een bediening van hoop, en hy vertel ook wat gebeur het, nee, van COVID 2020, nee, wat alles gebeur het, in sy eie lewe ook, sy pa is oorlede, sy vrou is gediagnoseer met kanker, en in die tyd ook, nee, wat die moet hospitaal toe gaan, niemand kan jy ondersteun nie, moes allerhande behandeling, chemo, daai behandeling kry, al die dinge, nee, ons vier hoop. As na omstandighede kyk, nee, dan weet ons, dit lê nie hoofsaaklik, die baat, om jou geloof te lê nie hoofsaaklik in jou omstandighede nie. Natuurlijk, die Here sal sorg vir jou as sy kind, nee, as die twyfel daaroor kom doen, die finansiële kursus wat ons vanavond mee aangaan, vanmiddag, maar dis nie hoofsaaklik waar die bate lê om jou geloof te belei nie. As ons nou kyk na omstandighede, nee, dan moet ons maar soos Job se vrou vir Job sê, nee, Job het al hierdie siektes, bly jy nog steeds vroom, wat help het? Nee, vervloek God en sterf. Het help toch nie, jy bly vroom nie. Selfs in die tyd van Maleagi, daar mense ook gekom en gesê, dis nutteloos om God te dien. Is dit nie ook amper wat baie mense sê vandag nie? Nee, kyk net wat gaan die wereld aan, kyk in die omstandighede, wat er nut het dit dat ons ons bevel uitgevoer het, en in rouklere rondgeloop het voor hom, die Here die Almachtige. Nee, die vraag is nog altyd gevra. Dis uitsprake wat gemaak word, wanneer jy hoofsaaklik jou geloof, jou verhouding met die Here, nee, soek in aardse skatte, in harde kontant, in eiendom, goud en silwer, daai tipe dinge. Dan maak jy hierdie uitsprake. Jesus het in elk geval gesê, ook Johannes 15 vers 20, as hulle my vervolg het, sal hulle natuurlijk ook sy volgelinge, nee, ek en jy wat omvolg en wat ons geloof belei het, ook vervolg. So dit is nie die belangrikste bate nie. Alhoewel, as ek net hoor, nee, wat die gelowig is vanoggend, nee, wat ek op die radio gehoor het, getuig het, nee, daar is 'n diepere bate in hierdie omstandighede, wat selfs ook dit reën mos oor gelowig is en ongelowig is. Die COVID tref gelowig is en ongelowig is. Daar is 'n dieper bate, ons geloof. Die belangrikste bate is,
ek is voor God regverdig. In Christus word ek gereken as regverdig voor die heilige almagtige God. Is ek regverdig? Staan ek regverdig? En ons hoor het so baie in die kerk, dit tyd keer by ons voorbijgaan, dit gaan net so oor ons kop, ons besef nie wat het beteken om voor God geregverdig gereken te word nie. En dis nie op grond van wat ons hier doen, dat ons regverdig, want ons nou so mooi gesing het, of wat ook al nie. Dis net in Christus. Dis net in Christus. En dis so jammer, dat baie mense eers eintlik al hulle stoffelike gawes moet verloor, voor hulle die betekenis van hierdie regverdigmaking verstaan. Of dat mense eers met die dood gekonfronteer moet word, voor hulle werklik betekenis, nee, die bate van om regverdig voor God te staan, te kan verstaan. Nee, want, eers van die dood in die gezicht staar. Elifas, een van Jobse vriende, het ook gesê, man, Job, jy gaan so zwaar, nee, want jy kan nie regverdig wees voor God nie. Jy word nou gestraf vir jou sondes, nee. Dis wat hy vir Job gesê het. Sou een sterfling regverdig wees voor God, of een man rein wees voor sy maker, wie kan regverdig staan voor God? Nee, voor God, wat almachtig is, wat volmaak heilig is, wat net volmaaktheid kan aanvaar. Wie kan voor hom regverdig is? Dis die vraag wat allemaal geconfronteerd word, vir als het kom by die dood. Dit is hoekom stervensbegeleiding so belangrijk is. Hoe kan ek voor een volmaak heilige God verskyn? Regverdig wees voor hom. Hoe is dit moontlik? Ek het dit so duidelik ervaar ook, een jaar of wat terug, nee, met oom Gert van Bergen se afsterwe. Hy het die maandag gesê, ek moet uit my laat roep, dat ek kom. Hy het gesê, hy weet, hy gaan vanavond sterf. Nee, hy was reg, hy het sy familie gesê, dit nee. En hy het maar sê, dominee, hoe kan ek regverdig wees voor God? Nee. En ek het hom sê, natuurlijk, net in Christus, nee, allemaal wat hom aangeneem het, het hy reg gegee om kinders van God genoem te word. Daai skrifgedeelte, hy sê, dominee, ek glo dit. Dus ek dan sit reg, dan kan oom Gert voor die almachtige God verskyn. En hy het dit net weer belei ook, nee, en hy het vir allemaal rustig en kalm gemaakt, en hy het ook heen gegaan, ons net vooruit gegaan. Daai nag, vroeg oggendure, toe kom die boodskap deur, oom Gert is dood. Maar rustig en kalm. En allemaal van ons moet hierdie pad stap. Moet voor een regverdige God verskyn. En hoe kan ek? Hoe kan ek het doen? En dis net in Christus. Dis al. Daar is nie ander manier nie. Geen ander manier. Regverdig beteken, regverdig beteken, God het geen beskuldigings teen my nie. Nee, God beskuldig jou glad nie. Hy sê, jy is regverdig. Alles is reg. Beteken het, God ignoreer die sondes. Ignoreer jou sondes. Is dit wat dit beteken? Nee. Is nie dat God sondes ignoreer nie. Ons bely dit ook nie, dat God sondes ignoreer nie. Wat ons net nou gelees het ook, het ons belydenis nie. Antwoord 60, die eerste deel, so dat al klaar my gewete my aan, dat ek teen al die gebooie van God zwaar gesondig het, en nie een daarvan gehou het nie, en dat ek nog gedurig deur tot alle kwaad geneig is. Hoor die harde woorde, ons bely, ons erken, nee, ons is sondig, nee. Ek het teen al Godse gebooie, nie lichtelik gesondig nie, ek is nie een beter sondaar as jou langs my nie, as ons met mekaar vergelyk, dan kan ek sê, ek is beter sondaar as jy, nee. Nou weet ek, jy beter sondaar is dalk slechter, nee. Weet nou nie hoe om dit te stel nie. Ek het nie een daarvan gehou nie, dat ek nog gedurig tot alle kwaad is. As ons mekaar vergelyk, ja, kan ek sê, ek is beter as daai ou nie. Weet die ouens wat Ford ry is beter as die ouens wat Toyota ry, want die ouens wat Ford ry, nee, soos ou Chris, hy breek nie so oor sy kar, die ouens wat Toyota ry, soos Jury nie, weet en so, soos 'n minder sondaar.
Nee. Nee, dit is, als we met elkaar vergelijken. Ja, dan kan ik, denk ik, ek is beter, en ek het nie so kwaai gesondig nie. My sonde is beter as jou sonde, en daai goed. Maar gaan nie, as jy voor God verskyn, gaan jy nie voor een sondaar verskyn nie, soos een aardse hof nie. Jy verskyn voor een almachtige, volmaak, regverdige, heilige rechter. Dan help het nie in vergelijking met Piet of wat ook al nie. Nee. En wat sê die Here? Jesus sê, ja, nee, nie denk ons is beter, want ons nie tronk sit nie, nee, daar is moordenaars nie tronk, so ons is beter. Jesus sê in sy bergpredikasie, as jy net vir iemand kwaad is, nee, as jy om haat, het jy moord gepleeg voor die Heilige God. Hy sê, ja, ek is daarom nie, ek is daarom nou getrou, nee, aan my vrou, en dit is goed, ek pleeg nie egbreek nie. Wat sê Jesus? Al kyk jy net na ander vrou en jy begeer haar, het jou egbreek gepleeg. Voor die volmaakte God, heilige God. Daarom bely ons dit. Swaar, alle kwaad geneig is. Ons bely dit. Het is nie dat die Here ons sondes probeer weg, net een mooi toeverf of iets nie. Ons bely dit. Al is ek voorbeeldig, nee, ander mense dink ek is voorbeeldig, ek weet van die onheiligheid in my lewe. Al word jy dalk hoog geacht deur ander mense, nee. Wat gebeur by die huis dalk? Nee, baie keer kan nou sy huis al baie meer oor jou praat, as wat ander mense oor jou lewe kan praat. Al is ek een kerkmens, weet ek, was nog baie onreg in my lewe. Baie onreg. En, ja, en as ons sondes ken en verstaan, nee, kom ons tot die wonder van die regverdiging in Christus. As ons eers net besef, hoe verlore ons eintlik op ons eie is, dan kom jy tot die wonder wat die Here gedoen het. Dit is so belangrik, om dit te besef altyd, as ons van Jesus praat. I speak the name of Jesus, dis wat ons gesing het, oor al hierdie goeders, oor al die sondes van my. Nee, en ek breek hy vestings af in my leven in die naam van Jesus. Nee, ek nie, dis net Jesus, dis al. Dit is al. En dan kom ons tot hierdie wonderlike belydenis, nee, die tweede deel van antwoord 60, God nogtans aan my, sonder enige verdienste van my kant uit loutere genade, die volkome genoegdoening, geregtigheid en heiligheid van Christus skenk. Dit rekende my toe asof ek nooit sonde gehad of gedoen het nie. Asof ek self al die gehoorsaamheid volbring het, wat Christus vir my volbring het. Dit is wonderlik. En die hemelse geregshof, nee, word een uitspraak gelever, ja, skuldig aan al hierdie sondes, maar dit is betaal. Dit is betaal, dit is weg. Ons lees eintlik in die Ou Testament al van hierdie genade. Nee, as ons lees in Sagaria 3 vers 1 tot 5 hoe Yeshua die hoëpriester aangekla word voor die Here deur die duivel en dan sê Jesus vir hom: "Ek bestraf jou Satan. Trek vir hom skoon klere aan, nê. Trek hy vuil klere aan, sit 'n tulband op, nê, want Jesus sê natuurlik ek het dit gedra." Alreeds in die Ou Testament lees mense die evangelie al so kragtig. Sê selfs Yeshua, die hoëpriester wat die volk natuurlik verteenwoordig. Dat die Here sê, jy is vrygespreek. Hoekom in hierdie hemelse regshof? Oor soenverdienste van Christus. Nee, asof ek dit gedoen het. Die soenverdienste van Christus, Godse liefde vir my in Christus, wat absoluut bonatuurlik is, en dat my skuld ten volle betaal is. En dit is waarvan die skrif vol is, nee, die skrifgedeeltes, ook wat ons ook gelees het, maar eers 2 Korintiërs 5 vers 21, hy God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, soos kan word geregtigheid van God in hom. En ook Romeine 3 vers 23 en 24, hier is die 53 vertaling, want allemaal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Jesus Christus is. Ja. Totaal en al
vrygespreek. Dit is die wonder, absolute wonder. Met Jesus Christus kan ik voor God verskyn, asof ik geen sonde gedoen het nie. Maar sonder hom is ons allemaal diep, diep, diep verloren in ons diepste wese. En alle mensen weet toch, nee, dan moet gerechtigheid geskied. Alle mensen het dit in hulle, of je nou gelovig of ongelovig is, nee, het dit in hulle, iewerste moet daar betaal word vir dinge wat verkeerd gedoen is. Dan moet vergifnis komen. Ik lees in een boek van nou Nikki Gamble van die Alpha Cursus, nee, hy praat van, daar was een televisie debat tussen een humanist, een atheist en een christen geweest. En daar bekende humanist Maraginta Laski het gepraat, met hierdie, gedebatteer met hierdie christen op televisie. En sy het tot hierdie belydenis gekom, nee, wat eigenlijk wonderlijk is, wat sy gesê, wat ek julle christene benei, is julle vergifnis, dat daar vergifnis is. Ek het niemand wat mij kan vergeven nie, het sy emotioneel bijgevoeg. Sonder Christus is daar nie vergifnis nie. Ons weet dit, ons weet, ons het een sin van gerechtigheid, iewers moet betaal word. En wie kan betaal? Niemand, ek kan nie vir my kind se sondes betaal nie, want ek het self te veel sondes, ek moet daarvoor sterf. Alle godsdienste nee, wat jy in die wereld kry, is daar nie vergifnis nie. Betaling van sondes nie. Nee, jy moet werk, nee, jy moet vir ons die reels werk, dat jy die hemel kan bereik, maar daar is niemand wat die onrecht by jou kan wegvat nie. Daar is nie een Jesus Christus wat van sondes gesterf het nie. Dit is net ons, wat een wonderlijke voorrecht. Dat ek kan, as ek het belei, en ek het so ervaar ook, laatst naweek met oorwinnaars, hierdie naweek ook, dat mense sê ook, waar hulle belei het voor die Here nie, goeie nagrus gehad, hulle het weer kalmte en vrede in hulle lewe gekry. Want ons weet, die sonde moet betaal word. Daar moet gerechtigheid geskied. En daar het vir ons gerechtigheid geskied in Christus. Daar is gerechtigheid. Nou, hoe word jy door Jesus regverdig verklaar? Beteken dit is vir allemaal, alle mense? Nee, het is nie door die geloof. Nee, want jy moet dit jou eie maak door die geloof. Ou Luther, tydens die reformatie, hy die Romeine boek bestudeer. En professor op die loogschool het ons vertel, hy sê, Luther het daar bo die kerktoren gesit, of wat ook al in sy kamerkie, en hy die Romeine boek bestudeer, en hy het so uitgekyk by die venster. En hy sien, hoe kom die mense, nee, om te kom betaal, nee, die boetedoening, hoe het hulle kom, hulle sondes belei, en dan sê die priester, of wat ook al, betaal soveel, en gooi het in die skatkis daar, wat hulle kan vrykom van hulle sondes. En dan lees hy die boek Romeine. Natuurlijk op die tijd was het baie belangrijk vir die kerk, nee, geld, om geld te kry, nee, want jy weet die kathedrale wat daar in Europa gebouw is, dis wonderlijke, wonderlijke structuren, die kunstwerke, van die beste kunstwerke is daar. Ek sal het nogal wel beleef een dag. En dit het geld gekost. En hoe die kerk een plan gemaakt het om hy geld te kry, nee, en sê, jy kan van jou sondes verlos word, dier te kom belei voor die priester, en dan sê die priester vir jou, oké, betaal dit. Dan gooi hy geld, arme, hy geld so, en hy skatkis. En dan kyk hy in die boek Romeine, en hy sien, daar is nie een manier nie. Daar is niks wat ons kan doen nie. Dit is net Jesus. Niemand kan tussen ons en Christus staan nie. Nie die paus nie, nie die kerk nie, nie predikant, geestelike leier, pastoor of wat ook al nie. Dit is net Jesus en Jesus alleen. En jy moet dit in omhels in die geloof. Jou eie maak in die geloof. Ons neem dus aan dat die mens geregverdig word deur die geloof. So, dis nie goeie mense wat hemel toe gaan nie. Wie gaan hemel toe? Gelowiges. Die wat werkelijk Jesus se kruisoffer, sy geregtigheid omhels het in die geloof. Hulle. En
Moenie dink die geloof is 'n goeie werk wat jy bydra om verlos te word nie. Ek is beter as ou Piet wat nie glo nie, want ek het hierdie goeie werk wat ek vir die Here kan sê, ek glo. Dit is nie goeie werk nie. Geloof is eintlik maar net daai bewerige hand wat jy uitsteek, 'n leë hand waarmee jy Christus se kruisoffer vat en sê Here, ek glo dat Jesus vir my sondes gesterf het. Dis 'n leë hand, 'n bewerige hand. Net soos wat Jesus self gesê het, die geloof en voor ek by die ander skrifgedeelte kom, die geloof is selfs nie eers jou goeie werk nie, dit is ook wat die Gees in jou werk, die Heilige Gees in jou werk. Nee, dit is nie eers uit my vlees nie, uit myself, Stefan nie. Dit is die Gees wat my oë en ore oopgemaak het, en dat ek die geloof Jesus omhels. Want Paulus sê in Efesiërs 2 vers 8, want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit, nee, die geloof, nie uit julle self nie, die geloof, dit is die gawe van God. Absoluut net alles, my redding, alles net die Here. Net die Here, niks van my nie. Dis net hy. Dis net hy, dis 'n leë hand wat ek vat en oopmaak om Jesus as geskenk te ontvang. En hierdie geloof wat ons praat van, nee, dis nie daai krimora geloof nie, om net te weet van Jesus en kennis van hom te hê nie. In die Bybelse tyd het die fariseërs en skrifgeleerdes ook met Jesus gepraat, geredeneer uit die Bybel uit van daai tyd, alles nie, en hulle het nie geglo nie, dit het geen verskil gemaak nie, hulle het hom nie omhels nie, hulle het nie sy eie gemaak nie. Soos meer as kennis, dit is ook hart, nee, not inside, it's on top, nee, dit moet inside wees, uit jou hart uit, hy vertroue, waar jy soos 'n wingerdstok, nee, 'n loot in die wingerdstok geplant is, dat Jesus se lewe word jou lewe, dat jy sê, maar ek lewe nie meer, maar Christus leef in my, sy lewe vloei deur my, die werking van die Gees, vloei deur my, ek wys net na hom toe, my lewe draai om hom, dit gaan oor hom, 'n bewende hand, soos wat Jesus gesê het vir hy vrou wat aan bloedvloeiing gelei het vir ek weet nie hoeveel jaar nie. Hou goeie moed, dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede. Dis wat die Here vir ons ook sê. Dat as jy ware geloof het. Nee, hou goeie moed, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede. Met geloof het ons deel aan Jesus Christus en al sy weldade. En jy moet beleef in jou hart, jy moet ervaringskennis opbou daarvan, dat Christus het dit alles vir jou ook gedoen. Moet nie net kennis wees hier nie, want as dit jou hart raak, nee, dan gaan jou lewe verander. Want jou hart, sê die spreuke digter, nee, bepaal al die uitgange van jou lewe, wat in jou hart aangaan. En, ek wil vir 'n vriend van my van Brits, nee, Laurens, kans gee, om ook net te kom getuig, ook hierdie naweek, nee, hoe daai kennis, nee, van Christus se regverdiging ook jou hart geraak het. Daai vryspraak, sal jy vorentoe kom. Is my wonderlike voorreg en lekker gewees ook, dat Laurens het ook kom bywoon het hierdie naweek, en dankie dat jy bereid is ook om te, met ons te deel, om eer te gee aan die Here. Dankie. Goeiemôre. Groet julle in die naam van God die Vader en Jesus en Heilige Gees, alle eer kon hom toe. Ek het Vrydag, of hierdie naweek het ek die Heilige Gees kursus kom bywoon laas jaar, was ek hier vir die oorwinningskursus, ek en my verloofde, en ek het hierdie jaar net met al die goeders wat in die wêreld aangaan, net tot 'n besef gekom, maar daar is iets wat ek mis. En ek het Vrydag aand het ek 'n waarlike ontmoeting met God gehad. Ons was hier gewees en die laaste lesing was oor genesing gewees. En
soos een tomp ons uitgekom het, het ek een kant gaan sit daar so, en my beerd afgewag. En toen het my beerd was, ek is so, sieke so 7 jaar terug gediagnoseer met diabetes 2. En ek het voor toe gekom naar die Here, ek wil hy met my gezond maak van dit. Maar hy het 'n ander plan gehad, wat ek nie geweet het nie. En terwijl ek daar sit, het een van die sissies, wat ook die kursus bygewoon het, toe sy klaar is, en dit my beurt was, toe vraag sy of my waarvoor, wil ek, is ek hier so, en ek sê, ek wil kom, want weet, ek wil Here met my gezond maak van my suikersiekte. En hy wil net so begin bid, toe sê die dame, wacht net so bykie, sy voel in haar gees, daar is een gees van, ek voel nie waardig nie. En weet julle wat, toe sy dit sê, nee, toe is dit net bevestiging, van hoe ek op die stadium gevoel het, dat ek nie waardig was, om voor God te kom staan, in my wese nie. Dat ek nie waardig was om in een verhouding te wees met een wonderlijke vrou nie. Dat ek nie waardig is om enigszins een bestaan te voer nie. En uit begin bid, Stefan, en die, weet, daar was nie deurbraak nie, daar het uit my uitgekom, unworthy, unworthy, unworthy. Toe kom hy, toe sê hy vir my, maar kom ons vra God, hoe hy oor jou voel. En jy weet, baie keer, kom ons, as daar genesings uitroepen is, dan kom ons uit, want ons het die pijn hier so, en dit, maar ons het baie keer genesing nodig in jou siel. En toe hy vir my sê, kom ons kyk hoe God na jou kyk. Mense, toe ek so opkyk, toe is dit al vir die hemel oopmaak, en ek sien God sit op sy stoel, en Jesus langsom. En weet die wat, hy sê vir my, kom, jy is waardig om vanavond my troonkamer binne te kom. En dit was net ongelooflik in my sien, dat ek daai ervaring kon ervaar het, en op my hart een ongelooflike drukking en een warm gevoel kon gehad het, dat ek geweet het, daai is een leen van Satan, een absolute leen uit die hel uit, om te sê, jy is nie waardig nie, ons is waardig, allemaal van ons, en as jy in jou binnenkamer gaan, en jy voel daai selfde goed, kan ek tot God bid, en hy sal na jou toe kom, en hy sal jou genees, en hy sal jou nieuwe mens maak, en dit is wat ek is vanmorgen, en ek gee hom al die eer, die lof nie aan bidde. Baie dankie. Baie dankie, Laurens. Jy het ons geloof hierdeur ook kon versterk, en ja, dit was een ervaring, net om te gesien of dit met jou gebeur het, kon ons sien, het absoluut by die Here gekom. Nee, Paulus praat ons van, ek is al en wat is het, 2 Korintiërs 12, nee, ek is weggeruk tot in die derde hemel, of het my lichaam, of my gees is, weet ek nie, nee, en dis, mens kon het sien, terwyl wat jou belevenis daar was, prys die Here, prys die Here, net deur Christus, so, moet nie langer loop met daai gevoel nie, en baie keer kan mens, baie dinge doen, nee, om daai gevoel te probeer wegvat, presteer, en wat ook al, nee, jy wil iewers ter, wil jy net wys, ek is waardig, nee, wat, ga rus by die Here, ek weet, hulle is baie suksesvolle arbeidboere daar op Brits, baie van die arbeid wat ons hier eet, kom van daar af, en dit is nie waar ons waarde lê nie, en daai goed is nie, dit is in Christus, nie in die sukses van jou werk, of wat ook al, jy vir die Here wil sê, kyk, hey, ek is alright nie, dit is net Christus, prys hom, kom ons danksaam, Heere, ons kom en sê net dankie, Heere. Dankie vir hierdie getuienis. En dit wat Laurens met ons gedeel het, dit is so opbouwend, Heere.
En jy is getrou, jy sê, vra en vir jou sal gegee word, klop, jy sal oopmak, ek sal my Heilige Gees gee vir die wat vra. En so het jy ook, Here, vir Laurens, kom antwoord. Ook baie ander mense, wat ons hierdie naweek ook beleef het. En wil jy ook elkeen van ons ook antwoord, wat dalk nog twyfel. Hoe kan ek voor een regverdige God verskyn? Hoe kan ek? Maar ek kan in Christus. In Christus alleen, genade alleen, geloof alleen, en alle eer, net aan U, Here, in sy kostbare naam. Amen. Ontvang die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God die Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal by ons elkeen wees en bly. Amen. Sal sê, die Heere is my vesting. Ek sal sê, die Heere